Ek is Lenet, ek is 'n mede-eienaar van Charlabel. Charlabel het begin in 2014. Charlene het die basis begin met die idee, toe sy deur haar kankerbehandeling gegaan het, het sy begin fokus op alternatiewe kosse. En so het sy op shiitake mushrooms afgekom en sy het begin om dit te groei. So gedurende 2014 het sy gefokus op die groei van die shiitake mushroom. Einde 2014 het ek by haar aangesluit en ons het die begin met produkte maak. So ons het begin maar met soute en gedroogde produkte en so voorts. So het dit gegroei. Ons het groter kamers aangesit vir die vars en met die tyd het ons gegroei in 'n produkreeks wat uit 'n volle reeks uit bestaan het van omtrent so 9-10 produkte wat net shiitake mushrooms was. Maar gedurende 2016 het ons op 'n stadium gekom wat ons moes besluit, gaan ons aangaan met die vars en met die produkte aangesien het nogal baie werk was. Elma het ons in daai tyd by ons aangesluit en toe het ons begin fokus net op die shiitake mushroom produkte. So Oktober 2017 het ons die maatskappy gestig en toe het ons begin uitbeweeg en oral verkoop in Suid-Afrika. En vandaar het ons produkreeks gegroei. Ons het op die oomblik 17 produkte. Ons doel met Charlabel is basies om te sê, kom ons vat 'n agricultural produk of 'n landbouproduk en ons vars produk en ons maak dit die hero van 'n reeks produkte. So het ons gedoen met die shiitake mushroom. En daarna het ons chilies en habaneros gevat en 'n hele reeks daarvan ook gemaak. So ons volgende een is wat ons wil op fokus gaan, ons dink ons is besig om te beplan rondom vanilla. En so ons sien nogal uit na verskillende aspekte wat ons kan saamvoeg in die kombuis. En ons doel is om produkte uit te bring wat gemaklik is, jy maak hom oop en jy geniet hom saam met vriende om 'n tafel of familie om 'n tafel, of jy maak hom oop en sit hom, pak hom uit op die bord. So, gemaklikheid is vir ons belangrik, die produkte moet lekker wees, ons gooi nie enige added preservatives in nie, so die ons produkte is baie natural. So ja, dit is daarom te geniet vir ons kliënte en dat almal net lekker kan eet. A blom in elke vrou.